Nou, verandering is deel van elke persoon op hierdie aarde se lewe. Ongeag hoe ryk jy is, hoeveel besighede jy het, of hoe arm jy is of werkloos is, daar's altyd iets in elke persoon wat hulle graag wil verander. En ons het nou al vir hoeveel maande kyk ons na tegnieke hoe om verandering in ons lewe te bewerk. En ons sê, ek sê weer, ek het dit bewys dat verandering vind in jou denke plaas, in jou onderbewussyn wat jou hele lewe beheer. Daai beperkende oortuigings, beliefs, wat jou waarheid is, wat jou persepsies is, dit moet jy aanspreek. En ons het na baie tegnieke gekyk hoe om dit te doen. En ek is self skuldig aan. Die probleem is, ons dink as ons die tegniek verstaan, dat die konsep vas is. Nee, iets is net vas in jou lewe as dit jou spontane reaksie is. En dit vra presies, jy moet weet wat jy wil hê. Dit vra dissipline, deursettingsvermoë, ongeag hoe eenvoudig daai tegniek is.